Geliefdes in die Here Jesus Christus, dit is so lekker om weer 'n besonderse geleentheid saam met julle te mag hê. Ons is saam in 'n eredienssituasie waar ons as gelowiges oor afstand heen fokus op die ontmoeting wat ons met die Here Jesus Christus het. Maar ons het in die gemeente gesien dat daar bietjie nuwe energie kom. Moontlik is dit met die lente in die lug wat op pad is. Maar ek dink dit het te doen met die ehm um, kos wat ons begin verkoop het met ons padstal. Toe mense bestellings geplaas het en hulle begin deur ry het en die kos ontvang het, mekaar gesien het, nou weet hulle hoe ons mekaar gemis het. En nog steeds mis want ons kan nog nie erediens te hou nie, maar ons kan mekaar ten minste op 'n afstand sien en in die kar in mekaar eh uh, groet. So baie dankie vir julle jy liefde, julle ondersteuning, finansiële ondersteuning ook op hierdie gebied. En met julle maandelikse bydraes dit maak die bediening net moontlik om met hierdie opnames en alles wat ons in die gemeente verder doen, voort te gaan. So verskriklik dankie. Maar daar's ook humor. Daar's altyd humor. Die Afrikaner het nogal dit in hom dat daar 'n um, In enige situasie of dit nou verskriklik sleg gaan of goed gaan is daar altyd iewers 'n grappie. So lees ek van 'n student wat sê hy kon nooit in sy stoutste drome dink dat daar op 'n dag meer alkohol op sy hande sal wees as wat in sy mond sal wees nie. Maar dit is nou die grappe wat 'n student sal uitdink. Maar te midde van dit, wat 'n voorreg om nou saam met jou stil te word en iets te ervaar van wanneer die lewende God met sy mense in 'n gemeente soos hierdie erediens hier hou. Kom ons word stil. Dankie ons hemelse Vader dat U die een is wat roep. U roep ons om voor U te kom kniel in aanbidding. U versamel ons as gelowiges rondom U woord. Ons word van uit U woord gevorm deur die wonderwerking van U Gees. En dan stuur U ons in die wêreld in. Ons het nie daarvoor 'n kerkgebou nodig nie. Maar dit is tog heerlik wanneer gelowiges saam is en mekaar met liefde en medeenes omarm. Ons ervaar dit nie nou nie. Maar die Gees maak dit moontlik dat waar ons ook al nou hierdie preek luister, ons iets ervaar van die gemeenskap van die gelowiges. So word u asseblief Deur hierdie hele diens en alles wat ons doen en sê verheerlik. Amen. Geliefdes ons sing altyd lekker saam. Ons het ons uh, musiek en ons het ons woorde en ek nooi jou nou uit om heerlik saam te sing. Nou dat ons die Here geloof het met uh musiek en met sang. Weet ek nogal die behoefte om aan te sluit by ons reeks. Julle sal nou goed onthou ons reeks gaan oor God se asem tussen bladsye. Dit gaan oor die woord van God. Reg hierdie NG Kerk vier ons die jaar van die Bybel. Want die Bybelgenootskap is hierdie jaar 200 jaar oud. Kan jy dink o die honderde duisende Bybels wat oor jare heen gedruk is, versprei is. En dis 'n vieringsjaar, want later in die jaar verskyn daar ook 'n direkte vertaling wat nog 'n produk is van hierdie besonderse projek van die Bybelgenootskap. En as ons dan nou by die derde tema kom, dan kan ek nie anders as om jou terug te vat na Deuteronomium 6 doen nie want daar hoor ons iets van God se wet. En ons hoor dit in die volgende woorde: Luister Israel, die Here is ons God. Hy is die enigste Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met hart en siel en met al jou krag. Hierdie gebooie wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. Jy moet dit inskerp by jou kinders en met hulle daaroor praat as jy in jou huis is. As jy op pad is, as jy gaan slaap en as jy opstaan, jy moet dit as herinneringsteken vaspunt aan jou hande. En dit moet 'n merk op jou voorkop wees. Skryf dit op jou deurkusine en op jou stadspoorte. Moor jy iets van die samevatting van die wet van die Here en die belangrikheid van sy woord. Ek wil hê jy moet vir 'n oomblik saam met my stil word en sê Here, Dankie vir hierdie kosbare woord wat soos 'n wete rigsnoer vir my lewe is. En ek kom sê jammer as ek so wegdwaal en aftwaal en u hart seermaak. Omdat ek nie oralsin altyd soos u kan leef nie. Worde oomlik saam met my stil wanneer ons in berou voor die Here kom. ons as gelowiges kom nou in hierdie oomblikke en ons kom bely ons sonde. Sonde beteken is enige iets wat skeiding maak tussen jou en God. Enige iets wat jou fokus so wegvat van God en sy woord dat jy die pad byste raak. En daarom het ons die voorreg om te kom bely en dankie dat ons die versekering hoor uit 1 Johannes 1 vers 9 As jy julle sondes bely sê die Here Ek is getrou en regverdig ek vergewe jou jou sondes en reinig jou van alle ongeregtigheid Dit maak dit vir ons moontlik Here om weer vorentoe te kan gaan om weer te gaan leef Dankie vir u genade vir u vergifnis vir u liefde Seën ons nou ook as ons uit die woord uit gaan lees en daardeur versterk gaan word met die derde tema in hierdie reeks as dit gaan oor volharding. Wanneer ons inasem, wanneer ons uitasem, word u asseblief verheerlik. Help ons o Heilige Gees om te verstaan, om hierdie woord ons eie te maak, om hierdie boodskap te laat lewe in ons harte. Dis net u wat dit moontlik maak. Dankie o Heilige Gees. Amen. Die skrifgedeelte wat ek wil vra waarna jy toe moet blaai is in 2 Timoteus. Nou blaai gerus soontoe terwyl ek met jou praat um uh, oor hierdie besonderse brief van Paulus. Dis 10 teen 1, Paulus se laaste brief wat hy skryf. 2 Timoteus is 'n pastorale, 'n omgee, versorgingsbrief aan hierdie jong geestelike leier in Efese en sy naam is Timoteus. En wanneer jy jou laaste skryf, kom ons sê dis jou testament. Dis Paulus se testament. Dan is jy so reg uit op die man af. Jy loop nie draaitjies nie. Jy sê die goed presies wat dit is. Wat sal die belangrikste goed wees wat ek vir jou sal sê in my testament eendag? Dis wat jy moet hoor as ons hierdie gedeelte lees. 64 na Christus in die tronk in Rome skryf Paulus sy testament. Hy skryf dit vir 'n jong geestelike leier en hy skryf dit vir my en vir jou. So lees saam met my. Ek gaan sommer daarin hoofstuk 3 begin, so van vers 10 af, 2 Timoteus hoofstuk 3. Maar jy het my nagevolg in leer, lewenswandel en lewensdoel, in geloof, geduld, liefde en volharding. Dan gaan my oë bietjie na vers 14 toe. Maar jy, Timoteus, bly by wat jy geleer het en wat jy vasglo. Jy weet tog wie jou leermeesters was en jy ken van kleins af die Heilige Skrif. Dit kan jou die kennis bybring wat tot verlossing lei deur die geloof van Christus Jesus. Die hele Skrif is deur God geïnspireer en dit groot waarde om in die waarheid te onderrig dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenshouding te kweek sodat die man wat in diens van God staan volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Ek beveel jou voor God en voor Christus Jesus wat die lewendes en die dooies sal oordeel. Ek beveel jou met die oog op sy koms en sy koningskap verkondig die woord. Hou daarmee voltydig en ontydig weer lê, bestraf, bemoedig deur met alle geduld onderrig te gee, want daar sal dit uitkom wanneer die mense die gesonde leer nie meer sal verdra nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg en vir hulle leermeesters bymekaar maak wat net sal sê wat hulle graag wil hoor. Hulle sal die waarheid nie wil hoor nie en hulle tot verdigsels wend maar bly jy in alle omstandighede nugter verdra leiding doen jou werk as verkondiger van die evangelie voer al jou pligte van jou bediening uit wat my betref sê Paulus nou hier ek word alreeds as drankoffer uitgegiet die tyd van my dood is voor die deur Ek het die goeie wedloop afgelê. Ek het die wenstreep bereik. Ek het gelowig en uit volgehou. Nou wag die oorwinnaarskroon vir my. Die lewe by God. Op die dag dat hy weer kom, sal die Here die regverdige regter dit vir my gee. En nie net vir my nie, maar ook vir almal wat met verlange uitsteen na sy koms. Amen. So die derde tema vandag het jy nou gehoor gaan oor volharding. Ek asem in, ek asem uit, ek volhard. In my inleiding wil ek tog bietjie stil staan by die 145ste dag van inperking wat ek en jy beleef. En iemand sou skryf en ek het so geskok gewees toe ek lees Die wêreld is siek. Die wêreld is letterlik en figuurlik siek. En ek sou wil aanskryf by sy stukkie om te sê ons land is siek, letterlik en figuurlik. Letterlik is ons land siek want dis 'n pandemie. Mense word siek, mense gaan dood. Mense is afgesonder, mense is eensaam, mense is depressief, hulle is moedeloos want 145 dae ster lank. Ons leef in onsekerheid. Hoor jy die spanning? Ek gaan nie te lank daarmee besig wees nie. Maar hoor net, ons land is letterlik siek. Maar ons land is ook figuurlik siek. Want saam met hierdie pandemie hoor ons nou maar hoe leiers sê, "Is daar vele ander pandemies?" Daar's pandemie van geweld, van mishandeling, van roof, van korrupsie, van die misbruik van mag. Daar is soveel ander pandemies wat ons nou van bewus word en wat ons sien wat natuurlik vir ons verder moedeloos maak. Wat ons verder siek maak, 'n siek land wat sy inwoners siek maak. Dis waar ek en jy leef, 145 dae verder. Miskien sit jy nou daar en dink jy ek moet nou die televisie afsit. Ek kan nie verder hierna luister nie. Nee, bly luister asseblief want hoekom? Ek wil graag hierdie gedeelte wat die Here op my hart gelê het wil ek gebruik om jou te bemoedig. Wil ek jou aanmoedig. Hoor hierdie mooi beeld wat Paulus hier gebruik as hy dit sê hier teen die einde in vers 7. 4 vers 7. Ek het die goeie wedloop afgelê. Ek het die wenstre bereik. Ek het gelowig end uit volhou. Volhard. Ek het aangehou. En as jy daai beeld hoor wat hy gebruik, nou sien jy die prentjie van daai atlet, is dit nie. Jy sien die atleet wat in 'n voortdurende oefenproses hom gereed gemaak het vir watter wedloop hy ook al of sy ook al sou aan deelneem. Jy sien die atleet se opoffering, jy sien die lyding, die swaar kry, die moedeloosheid. En miskien is is ek en jy daar vandag. Miskien beleef ons iets daarvan soos môre atlete wat aan 'n wedloop moet gaan deelneem. En daarom as jy hierdie prentjie heeltyd in jou gedagtes hou, dan gaan die eerste punt wat gaan om in te asem vir jou verseker baie beteken. Want ons weet mos nou, ek kan nie vinnig hardloop en nie goed asemhaal nie. Asemhaling is so 'n verskriklike belangrike deel van 'n atleet se voorbereiding en sy oefeninge en wanneer die wedloop gehardloop word. Ek moet ook reg asemhaal. Want my spiere, my hele liggaam is so afhanklik van hierdie asem wat gaan inkom. Nou vir Paulus Toe hy hierdie beeld gebruik het, was hy in aseming. Onthou hy is besig om die laaste gedagtes van sy testamente te skryf vir 'n jong gelowige. Is hierdie verskriklike besef en belewenis van God se woord en wat God se woord vir hom beteken. En wat die boodskap, die diepste boodskap vir hom oor aangegryp het. Hoor jy dit? Die woord van God is geinspireer. Hy skryf dit daar. En ons kan baie daaroor sê, al wat jy moet hoor is dat hierdie wonderlike boodskap van God is deur die Gees deur skrywers op papier neergesit as ware. Alles wat God vir my en vir jou wou sê oor die lewe en hoe die lewe geleef moet word en oor hoop en oor toekoms en oor die persoon en die werk van Jesus Christus het hy alles gedoen die die werking van sy gees. En daarom kan jy sê dis God se asem tussen die bladsye wat ek en jy elke dag hanteer wat ons nou net hanteer het. Dis God aan die woord. Dis God se woord vir my en vir jou. En dit kon Paulus hoeveel keer in asem in sy lewe. Hy kon dit hoeveel keer ervaar dat hierdie woord om vorm om skuur aan hom bytel hom onderrig soos 'n onderwyser om vorm soos iemand wat 'n pottebakker die pottebakkers werk mee besig is dit is die woord vir hom dis die diepste boodskap van die Bybel vir hom ek laat toe dat hierdie woord my vorm in my skuur in my skaaf en daarom sal ek dit ook skryf die woord help jou om in die waarheid onderrig te word die woord help jou Wanneer daar verkeerde dinge gebeur in jou op afdraai, paai jy beland dat die woord jou weer terugbring. Dat jy weer koers het. Dat jy op 'n ou nou snap ek in my voortdurende lees van die Bybel as ek besig om die paadjies in my brein te verander. My denke begin verander. Die effek daarvan begin deurspoel na my hele liggaam toe. Dit doen die woord van God want die woord is deur God geïnspireer. Elke keer wanneer jy die woord in jou hande neem, dan is die oertoer van daardie boek, die Heilige Gees by jou. En elke keer wanneer die Heilige Gees die diepte van hierdie woord aan jou oopbreek, is daar besig om iets in jou te gebeur. Daarom is die woord so dinamies. Dit is kragtig, dit is lewend. Dit wil in jou lewe as ware ontplof. Die inasem word dit baie goed as God se woord deur sy gees. Deur sy woord en gees is hy kronies besig om jou lewe te forme te verander, te vernuwe, diepgang te gee. So hoor jy al klaar waar kom volharding vandaan? Kom van God af wat deur sy woord en gees besig is met jou elke dag. En dan moet jy dit toelaat. Jy moet toelaat dat daardie God met sy woord in jou lewe inbou en ingroei. Dit het te Paulus gedoen. Dit het te Timoteus gedoen. En hy is so dankbaarou Timoteus vir sy ma Eunice en sy ouma Louise wat van kleins af met hom besig was want as 'n Jood, want sy ma en ouma was beide gelowige Jode. Sou al van Ouderdom 5:6 van hierdie skrif aanblootstel om laat lees en leer en leer en hy sal moet memoriseer. Ons weet mos nou in Deuteronomium 12 ken die jong Jood alle eerste vyf boeke van die Bybel van die Ou Testament uit hulle koppe uit. Dit word ingedral, ingedral. Hulle het geweet hoe belangrik dit is vir hierdie Timoteus. Hulle het nie geweet dat iemand soos Paulus sy leermeester oor sy pad gaan kom en sy lewe verder gaan verryk en met sy voorbeeld en met sy liefde vir hom gaan onderrig nie. Dankie tog dit het gebeur. Hoor jy die inaseming? So ek wil dit vir jou vra. Laat jy toe dat God deur sy woord soos ware ingeaasem word in jou lewe. Jy en ek kan nie sonder suurstof nie. In moeilike tye kan ek en jy juis nie sonder hierdie suurstof nie. Hoeveel keer hoor ek nie dat mense sê haal net so 'n paar keer diep asem en raak rustig? Doen dit elke dag. En dan neem jy die Bybel in jou hande. Maar goed, saam met die inasem is daar ook 'n uitasem, is dit nie? As daardie atleet so hardloop dan hoor jy eintlik die moegheid, maar daai uitasem is ook belangrik want ek moet daardie stowwe wat ek my liggaam nie meer nodig het nie, moet ook nou uitkom. Maar dis die belangrike deel van lewe is in en uitasem. En dalk het jy gewonder wat sou dit wees? Wat is die uitasem? Die uitasem is hier die kennis van God se woord en geloof wat met mekaar nou trou as waar. Wat beteken dit? Ek kan nie net met kennis nie. Ek kan nie net met die kennis van die woord lewe nie. Dan is dit asof ek net heeltyd inasem, inasem. Jy sal iewers te dood gaan aan iets. Jy het in en uitasem nodig. So hierdie kennis en hierdie waarheid en hierdie vaste fondament waarvan Paulus praat in Hoofstuk 2 gaan lees bietjie daar vir hom was die vaste fondament dat God ken sy kinders en hy sou dit sekerlik elke dag gesê het my geloofsfondament is dat God ken almal wat aan hom behoort so wanneer hierdie kennis geloof word geloof beteken dit word nou my eie ek sien hoe dit deel van my lewe word Wel dan is die uitasem dit wat jy gaan doen. Dis hoe jy die woord verkondig. Dis hoe jy mense in nood help. Dis hoe jy begin anders kyk na hierdie verskriklike siek land van ons. Dis hoe jy begin gelowiges raaksien wat jou weer versterk. Jy lees boeke van geloofshelde wat jou in hierdie tyd aanmoedig. Jy bly weg van mense soos in die eerste paar verse van hoofstuk 3 wat daar beskryf word van hoe mense lyk like wat skeynheilige godsdiens en van God weggestap het. En as jy dit lees, dan besef jy maar dit is die land waarin ons eintlik nou leef, liefderloos, bandeloos, sonder God, sonder respek vir God en vir mens. Jy stap weg van sulke mense af. Dis jou uitasem. Jy weet wat dit jy nodig. Jy soek na daardie goed wat jou versterk in hierdie innerlike geloof hierdie innerlike waarheid van die Bybel wat Jeanne geword het. Dis in sulke tye, let maar nou op, dis in sulke tye van swaar kry en donker tye en moeilikheidstye wat hierdie egte disippels van Jesus sien opstaan. Dis mense wat die nood raak sien en wat soen toe gaan. Wat die nood van mense se alleenheid raak sien en eenvoudig 'n een gebedslys begin met name as spesifieke name wat op hulle harte gedruk word. Dis mense wat oproepe maak van bemoediging. Dis mense wat WhatsApp-roond stuur en sê, "Ek het vanmôre aan jou gedink en God het hierdie vers oor my hart gebring." Dis mense wat met stemboodskappe kontak maak met mense wat hulle amper nie hersken nie. Maar die Here werk kragtig deur sy Gees. Jy weet waarvan ek praat. Dis hierdie God wat met jou besig is deur sy woord, deur sy gees, deur ander gelowiges. Hy wil hê jy moet daarmee volhard en dis my derde punt. Hy wil hê jy moet bly volhard. Want hoe sleg sal dit vir haar atleet wees as hy wegspring en hy word moeg en hy gaan deur sy kop soveel dinge van weet jy ek het eintlik nie genoeg geoefen nie en ek kan voel hoe my asem jaag en my hart klop te vinnig. Nee, daardie atleet spring weg met wat? Met die een streep voor oë die oorwinnaars kroon. Dis hoekom ek deelneem. Dis hoekom ek my bes te gee. En dis die oproep van God uit 2 Timoteus 3:4. Want Paulus skryf in hierdie twee hoofstukke so iets van die toekoms. En as ek iets kan daar los vir gelowiges en vir dit Timoteus sal dit, dit wees. Hy 'n mantra. God weet wie aan hom behoort. Hoofstuk 2 vers 9 die fundamente geloofsfundament. Fundament. En Paulus kon dit uitroep. Jou volharding maak dat jy in tye van twyfel, in tye wat dit donker word, in tye van jou moedeloosheid en in die tye waarna jy dalk nou sit net weer versterk word deur God se woord. Dis omdat vir jou wil vra. Jy moet elke dag, jy moet gereeld, jy moet voortdurend Ek het dit persoonlik ervaar. God se woord in my hand neem en ek maak hom oop en daar's 'n spesifieke gedeelte waar jy dalk nou trek in die Bybel. In hierdie gemeente lees ons die Bybel nou so sistematies deur. En hoe heerlik om nou in Romeine te kan lees en daardeur versterk te word. Hoe heerlik om te kon gelees het in Kronieke van en Manasseh wat weggestap het van die Here, daardie koning in Juda en in die tempel die afgode ingedra het. En so op 'n spot en van God gemaak het. Maar hoe God deur 'n die volgende koning, Josia, weer die woord laat herontdek het en Josia sy klere skeur en sê, "Kan dit wees? Kan dit wees dat ons weggestap het van hierdie woord van God?" en hoe hy weer moet toewyding die volk na God te vat. Jy sien dis wat ek en jy moet doen. Ons moet daai Bybel vat, ons moet hom oopmaak. Jy moet nou met die Gees praat wanneer jy die Bybel oopmaak want daar die Gees aan hierdie woorde 'n waarheid in jou lewe maak. Jy kan dit nie lees sonder die Gees en sy werking nie. Dis die outeer. En jy vra dat die Gees jou ingrypend sal aanraak deur elke stukkie wat jy lees. En dan begin jy temas raak sien. Jy begin byvoorbeeld deur die Ou Testament sien hoe God nooit sy mense los nie. Hoe God altyd weer die tree gee. Weer 'n volgende uh, opvolg koning bring, weer herstel bring, weer vergifnis gee. En daardie tema gaan maar reg deur die, die Bybel. Want die Bybel wil by jou bring by Christus. Jesus self sê in Johannes 5: Die woord praat oor my. Die woord wil jou van my leer. Laat toe dat die woord jou van my leer. Leer my ken. En nou kom jy agter hoe ek kan bid in die Bybel, nie ek kan bid die lewende God, die Vader, die Seun en die Gees. Hulle word aan my geopenbaar. Hierdie is 'n verhoudingsboek. Dis God se liefdesbriewe vir my. Vir my. En nou kan ek nie ophal om dit te lees nie. En Jesus word vir my 'n persoonlike werklikheid. Hy word die persoon in my lewe. Van wie ek alles verwag. Wat in my moeilikste tye die ondersteuning gee wat ek nodig het, want Jesus weet wat jy nodig het. Hy weet wat jy nou nodig het. het help jelf om gevra, Here help my. Help my nou. Ek is in 'n baie baie slegte plek in my lewe met die grootste moedeloosheid, met die grootste vrae, met 'n siek land en 'n sieke samelewing. Figuurlik en letterlik, Here, help my. Help my om koers te hou. Help my om weer sin en betekenis te vind. Help my deur die woord. En dis waarmie Jesus jou wel help. So maak daai woord oop. Lees dit saam met jou vrou, jou man. Lees dit saam met die kinders. Lees dit saam met ander gelowiges. Lees dit elke dag getrou. Hoekom? Jou brein begin verander. Soos wat die Gees hierdie waarhede en die diepste kosbarehede van die woord aan jou openbaar. En daardie inaseming gaan oor na die uitaseming toe en jy sal sien reg hierdie Bybel hoe Jesus omgee vir mense en hoe sy liefde vloei en jou liefde gaan begin vloei. Jy begin wegkyk van jouself, jy begin ware geluk ontdek. En dis om weg te gee van jouself, weg te kyk van jouself. Hoor jy hoe die woord besig is met ons? Daar's nie 'n tyd belangriker as hierdie epidemie tyd dat jy moet vasdaan aan God se woord nie. Hoekom dink jy die hervormers toe dit met hulle sleg gegaan het in die 16de eeu? En daar vervolging was en uh, die land wêreld eintlik ook in chaos was gesê het sola scriptura. Dis die enigste bron van waarheid en van hoop. Dis die enigste bron wat in die enige tyd van my lewe vir my net weer kan opbeur, net weer vir my die eindstreep kan laat sien, net weer 'n bietjie daarin hoop kan gee om te kan volhard en te kan aanhou. Dis wat God wil doen deur sy woord. Ek sluit af gaan dit sleg met jou? Het daar by jou vertwyfeling gekom? moedeloosheid? radeloosheid? Het daar by jou in hierdie tyd baie vrae gekom oor jou eie toekoms? Het jy al daaraan gedink om miskien ook jou testament net weer aan te suiwer? Weet jy dat ons vandag se boodskap vir jou bedoel die omstandighede en dit wat jy persoonlik beleef het, het te veel geword vir jou. Jy kan dit nie meer hanteer nie. Jy weet nie hoe nie. Jy weet nie waarheen nie. Ek wil jou vandag aanmoedig om die Here van hemel en aarde te vertrou. Om vandag weer te begin om sy Bybel oop te maak. Daar's gelowiges geliefdes wat vir my sê ek het te lank die Bybel eenkant neergesit. Ek het vir te lank geglo die Here kan my nie help nie. Hoor die oproep vandag. Dis deur God geïnspireer hierdie heilige woord. Dis die enigste bron van waarheid en van hoop en van lewe. Die Here wil deur sy woord en gees vir jou weer optel. Hy wil vir jou weer die wenstreep laat sien. Presies wat Paulus hier gesê het in sy laaste vers. Ek sien die wenstreep. Ek sien die oorwinnaarskroon. En dis nie net vir my nie. Skryf uit daar, maar vir elkeen wat vashou aan die enige God. Ek het die behoefte om saam met jou te bid. En ek wil jou aanmoedig om te volhard. In moeilike tye, dalk moeilike omstandighede, dalk moeilike werksomstandighede. Dalk veelle onsekerhede, dalk iemand in jou familie wat siek geword het vanweë die pandemie of ander omstandighede. Ek wil jou uitnooi om nou saam met my te bid, want ons vra Jesus. Ons kan nie anders as om voor U te kom kniel en te kom vra, U weet wat ons nodig het nie. U weet, U ken ons. U ken ons deur en deur. En ons hoor Paulus se diepste geloofsfundament waar hy sê God weet wie aan hom behoort. God gee om vir sy mense ten diepste. God wil met ons bly praat en hy doen dit deur sy woord. Hy stal dit op verskeie maniere toe en hy stal dit ook deur ander gelowiges toe. Sommige iemand wat my bel en sê ek ken jou nie eintlik nie, jou naam is hier op, ek weet nie wie jy is nie, maar hier is die boodskap wat ek van God ontvang het en ek wil dit graag vir jou gee. En daarom wil ek dit toe bid vir elkeen wat nou sit en kyk. Die Here weet wat jy nodig het. Ek wil vir jou vra om dit nou in gebed vir hom te vra. Here help my met my moedeloosheid, met my gesondheid, met die angs wat ek beleef, met die alleenheid, Here, wat vir my te veel word. Help my asseblief dat ek dit sal raak sien wat ek nie meer raak sien nie. Help my om weer die Bybel op te neem elke dag vir verskeie kere. Ek onthou hoe ek hoofstukke gelees het die in die afgelope tyd, Here, my persoonlike lewe. En wat dit vir my beteken het om weer in te asem en uit te asem. Diep in te asem en uit te asem. In te bly volhard. En daarom sien ons die groter prentjie. Ons is atlete wat hardloop. Ons bly fokus op die eindstreep. Ons sien die medegelowiges op die op die paviljoene wat vir ons aanmoedig en skree en met vreugde sê volhard, bly volhard. En dit bid ons vir mekaar. En daarom bid ons ook vir ons land, ons siekland. Hoe anders, Here? Dat ons sal smeek vir genesing. En waar u ons wil gebruik en gaan gebruik Doen dit asseblief Here, ons land het genesing nodig. En daarom wil ons nie vandag negatief oor ons land praat nie. Ons wil begin bid vir ons land en sy genesing wat so nodig is. Want U weet wat ons land nodig het. Kom gee dit asseblief Here. Kom verander, kom breek af soos wat U goed dink. So dankie dat U ons in liefde saambind. Dankie dat ons um vir mekaar kan lief wees en dat ons mekaar kan aanmoedig om te volhard. Word U verheerlik in alle opsigte. U is die God van hemel en aarde. Jesus is die koning en die redder van elke liewe mens en die Heilige Gees is ons trooster en ons leidsman. Amen. Liefdes ons ehm um, gee nou vir julle geleentheid om met die skwyfie wat verskyn asb lief julle dankoffers te gee. En ons wil bid dat eh uh, julle 'n baie goeie week sal ervaar, dat julle sal volhard soos ons nou uit die woord gehoor het. Miskien sal dit vir jou goed wees om sommer die hele Timoteus 1 en 2 sommer deur te lees in hierdie tyd. Paulus se aanmoediging vir jou vir my in hierdie tyd van pandemie. Bly volhard. Ons sien graag vir julle elke Vrydag aand as ons uh, met die padstal vir jou waai en dan elke Sondag wanneer ons saam eredienste. Sa. Daarom wil ek vra dat ons uh, ons oortoemaak en die seën van die Here sal ontvang. Mag die genade van ons Here Jesus Christus die liefde van God ons se Vader en die troue nabyheid van sy Heilige Gees by elkeen van ons bly. Amen.